Julle het nou al baie gehoor praat oor eierskenking. Ja. Weer eens nie hierdie eiers nie. Ek joke. Not this time. Ek kry koud. En mans, hierdie gaan nie oor julle nie. Anyway, ek wil praat oor die stappe as jy gekies word om te donate nadat jy aansoek gedoen het. Also, Nurture het 'n massive need vir donors in Kaapstad. So share hierdie video as jy weet van iemand wat in die Kaap bly wat graag wil eiers skenk. This includes all races. Okay, stap nommer 1. You're gonna have two screening appointments. Een is 'n psychological assessment. Jou ander een is jou eerste kuier by die fertility specialist by 'n kliniek. 2. Jy gaan 'n internal ultrasound hê by elke afspraak. Dis net roetine. En dit help net die dokter om alles mooi te monitor. 3. Jy gaan birth control moet neem vir omtrent so 3 weke. Dis sodat jou cycle en die ontvanger ouers se cycle kan sync. Maak dit sin? 4. Jy gaan 'n fertility injection gebruik vir so 10 tot 12 dae. Dis soos 'n hormone booster shot wat jou ovaries help om multiple eiers te mature in plaas van net een, soos gewoonlik. 5. Die egg retrieval. Yeah! Dit gebeur onder 'n ligte sedasie en dit is super quick. Vat 20 minutes. Ah, ek mors my tee. Sorry, sorry baie. Aesthetically pleasing nie. There's also no cutting or scarring. So you don't have to stress about that. Ek moet ophou my hande beweeg, want hierdie tee gaan vlieg. Okay, en dan kry jy 8 tot 10 000 rand when your donation is complete. All expenses are covered by the ontvanger parents. En Nurture help jou met jou travelkostes indien jy dit nodig het. Wat is dit? That's what I have for you today. Rakende eierskenking. Dis geen maar hoenderpoepel. That was gross. Ah, my mond gaan borsel. Laat weet as julle nog vrae het in die comment section. Die Nurture span sal by julle.